Fokus op Jesus. Fokus op Jesus. Hebreërs 12 vers 2 tot 3. Hou die oog gefestig op Jesus, die begin en die volleinder van die geloof. Terwille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig was, het hy die kruis verduur sonder om vir die skande daarvan terug te deins. En hy sit nou aan die regterhand van die troon van God. Hou hom voor oë wat so vyandige optrede van sondaars teen hom verdra het, dan sal julle nie geestelik moeg word en uitsak nie. En hier is daai kosbare belofte. Hou hom voor oë, dan sal jy nie geestelik moeg word en uitsak nie. Hou die fokus op Jesus. Hou jou oë vasgenaal op hom en wat hy gedoen het. Julle, ek sê hierdie baie versigtig, want ek wil nie hê mense moet verkeerd opneem nie. Maar baie keer raak Christenskap vir ons net 'n stryd teen sonde. Ons bring dit af na hierdie stryd teen ek moet reg lewe, ek moet heilig lewe. En julle, dis vir die Here belangrik. 'n Heilige lewe is belangrik, ons moet sonde ernstig opneem. Maar dit gaan vir die Here baie meer oor 'n verhouding met hom as 'n perfekte lewe. En ek dink die oplossing vir hierdie perfekte lewe, die oplossing vir my sonde, is nie altyd daarin dat ek harder probeer en al hierdie ander goed regryk nie. Die oplossing is soms so eenvoudig, is net om my aandag vasgenaal te hou aan die Here Jesus. Want as ek so gefokus is, dan die verleiding van die wêreld kan daar wees, maar ek sien dit nie. Die verleiding na rykdom en sonde en dinge wat my aandag aftrek, dit is daar, maar wat sê hulle, out of sight, out of mind. Dit raak makliker wanneer ek so vasgenaal is op die Here Jesus en net hom nastreef. Is dit sê, hou jou oë gefestig op hom. En ek wil net 'n stapie terugvat. Hebreërs 12 maak 'n belangrike punt. Elke keer wanneer hy verwys na Jesus, verwys hy nie na Jesus wat die wonderwerke gedoen het nie. Hy verwys nie na Jesus wat die broodjies vermeerder het nie, op die water geloop nie. Hy verwys spesifiek na sy werk aan die kruis. Hy wat so vyandige optrede van sondaars teen hom verdra het. En ek dink as ek hier omgaan en ek gaan vra vir julle, wees bereid om hulle lewe te gee vir iemand. Ek dink en ek hoop ek sal baie van julle sal wel ja sê. Dalk vir jou vrou, vir jou kinders, nabye familie of vriende. Maar dink as die vraag bietjie verander, dan verander ons antwoord ook. En dink net so by jouself, sal jy jou lewe gee vir iemand wat die dood verdien? Iemand wat dit verdien op daai kruis staan. Sal jy jou lewe gee vir iemand wat hulle rug op jou draai? Sal jy jou lewe gee vir iemand wat jou aktief wegstoot, wegtreef van jou? Want dis wat Jesus gedoen het. Dis die tipe liefde wat hy vir ons het. En wanneer ek daardie beeld van hom voor oë hou, wanneer ek myself herinner aan dit, dit is wat hy bereid is om te doen, sodat ek 'n verhouding met hom kan hê. Dit is wat hy bereid is om te doen, om my naby aan hom te hê, sodat ek eendag die ewigheid saam met hom kan geniet. Dan verander my lewe. Dan word ek nie meer beperk tot hierdie boetjie op die see nie, maar as die hele oseaan wat oopgaan van moontlikhede. En julle, dalk sit jy vanoggend hier en jy is moeg gestoei in hierdie boetjie. Jy is moeg gestoei om net bo te bly en om rigting te hou. Dan wil ek werklik waar vanoggend vir julle uitdaag. Sê, kom ons plaas weer ons fokus op Jesus. Kom ons kom terug na wat hy gedoen het aan die kruis. Maar nie net daar nie, want dit het nie daar gestop nie. Hy het uit die dood opgestaan. Hy het die dood oorwin. Hy het verkondig dat die magte van hierdie wêreld het nie beheer oor hom nie. Hy is sterker, hy is groter as dit vir jou en vir my ook. So as jy vanoggend hier sit en jy's moeg gestoei in jou bootjie, herinner jouself aan wat die Here gedoen het aan die kruis. Wees gewillig
'n gehoorsaam vir die Here. Want dan sal jy ook in verwondering kan staan van sy mag en dit wat hy kan doen deur jou.